Vanmiddag maak ons sulke lekker chippies met 'n lekker kaassous wat ek gemaak het vir 'n dip. So as jy wil vreedsaam wees, kom kyk hoe maak ek dit. Is lekker. Okay, om daardie chippies te maak wat ek vandag gaan maak. Ek sal like om 'n mandler te hê. Ek kry van daai mandlers wat hulle baie dun kan sny. Ek het nie een nie. Maar ek like dit om dit vir my vrou te maak, want my vrou hou van dit. So dan vat jy 'n vurk, nê, nee, en dan druk jy 'n vurk onder in die aartappel in. Ek het een van hierdie aartappelskillers wat ek gebruik. Ek seker jy kan enige aartappelskiller gebruik, maar ek gebruik hierdie ene. So dan vat ek hom net so, dan skil ek sulke stukkies so af van hom af. Nou as hy te breed raak wat jy nie meer kan skil nie, gaan ek aan die ander kant toe. Dan skil ek daai kant so dit af. Skil ek die chippies af. En as hy weer te breed raak, dan gaan ek na daai kant toe. Dan skil ek hom en dan draai ek hom net so heeltyd in die ronde wat ek die chippies so afskil met die aartappelskiller. My aartappels is nou so 'n bietjie aan die groot kant. Die kleiner aartappeltjies het, dan werk dit makliker. Ja, dan skil ek hulle af tot wat ek by die vurk kom vir daai chippies. Dit is nou nie perfekte chippies soos Simba en Lay's nie, maar hulle werk net so kwaai. Skil ek hulle so af tot wat ek by die vurk kom. Ek gebruik nou maar net die vurk so ek nie my vingers raak kap met die mandler nie. Dan haal ek 'n stukkie af en dan doen ek die volgende aartappel. Daai stukkie kan jy ook vat en jy kan hom braai. OK, as jy nou klaar so gekerf het dat hulle so lekker dun is soos daai met die aartappelskiller, dan wil jy hulle vat en dan net uitspoel tot wat die water skoon onderuit kom. Die water moet nie meer so wit wees nie. OK, as jy nou klaar jou aartappels mooi afgespoel het en hulle is mooi skoon, dan kan jy so 'n handvol van jou skilletjies vat, jou skyfies. Dan gooi jy hulle so separate in. Moet dit nie te veel op 'n slag ingooi nie, want as jy te veel op 'n slag gaan ingooi, dan gaan hulle net die olie opsuig en dan gaan dit nie bak nie. Maar dis hoekom ek 'n groterige pan gebruik sodat ek 'n klomp van hulle op 'n slag kan insit. Maar jy wil hulle nie te veel op 'n hoop insit nie. Dan gaan jou chippies nie lekker uitkom nie. En maak maar seker dat jou water van jou chips mooi af is, dat dit nie nat is nie. Okay, wanneer hulle nou so mooi bruin gebraai is soos daai, dan kan jy hulle maar nou afhaal en in 'n strainer gooi, laat die olie afloop. Haal ons hulle maar nou net af. Nou, soos hulle al die ergste olie moet af wees van dit af. As jy soos 'n paper towel het of 'n bakpapier het of iets soos daai, dan kan jy dit daarin sit, sal al die olie uittrek. Ek gebruik nou maar net 'n strainer. Okay, as jy nou jou chippies so alles so lekker gebraai het, kan jy hulle 'n bietjie los maak, want partykeer stick maar van hulle vas. So maak maar net seker hulle is almal mooi los. Dan gooi ek gewoonlik so 'n bietjie sout oor. En dan net vir ekstra spice vat ek dan Gatskop se jalapeno sout. En ek gooi dit ook oor die chippies. Dan vat ons hulle so en meng ons hulle mooi deur. Mooi deur die chippies. Dan gaan ons daai kant toe sit. Nou vir die kaassous wat ek gaan maak, vat ek melk, ek gooi ek so helfte van hierdie 2 liter uit. So 'n liter melk in 'n potjie uitgooi wat ek dit gaan inmaak. Oh, seker kyk eens. Ja, dis. Dan het ek hierso een van hierdie pakkies potato bake. Ek het die creamy and cheese en bacon flavor sommer gevat. Dan gaan ek dit daarby meng. So ek gooi nie enige botter of meel en goed soos daai in nie. Ek gaan daai ingooi so terwyl dit nog koud is. Dan gaan ek 'n whisk vat. Dan vat ek 'n whisk. Dan gaan ek daai mooi bymekaar whisk laat dit mooi deur die melk gewhisk is. En as jy dit klaar gedoen het, dan sit jy hom op die stoof tot wat hy warm word. En dit is maklik, soos wat hy warm word, soos hy begin kook, dan add jy maar net jou kaas by en laat dit dik kook. Okay, so ek het al klaar vir my chippies in die bak gegooi sommer. En dan skep jy nou net van jou van hierdie kaassous oor. Ek het 2 lepels eetlepels koekmeel bygegooi, want hulle wou nie dik kook nie. Ek dink ek het 'n bietjie te veel melk gebruik. So nou vir 'n dip gebruik ons dan nou hierdie kaassous wat ek in hierdie bakkie ingooi. Skep ons dit op. En dan het jy dan so 'n lekker kaassous wat jy En jou chippies kan indip. As julle wil hê ek moet 'n video maak presies waar ek die kaassous maak, laat weet my in die comments.